fair, want kom ek lees vir julle 'n gedeeltjie wat vir my nou nog baie na in die hart is en is Johannes 14. Dis Jesus het nou net vir sy disippels gesê hy is nou op pad om uitgelewer te word. Hy's letterlik hulle is op pad na Getsemane toe waar die Romeine hom gaan vang. En dan is hy besig om met sy disippels te praat en dan begin hy vir hulle verduidelik hy gaan nou van hulle weggeneem word. En dan sê hy die volgende en as ek gegaan het en vir julle plek gereed gemaak het, kom ek terug en sal ek julle na my toe terugneem sodat julle ook daar kan wees waar ek is. En julle ken die plek waarheen ek gaan. En toe vra Thomas, een van sy vriende, een van sy disippels, vra hom toe: "Maar Here, waarheen? Hoe sal ons nou weet waarheen jy gaan as ons nie die weg daarheen ken nie?" En toe antwoord Jesus met hierdie woorde. Hy sê: "Ek is die weg. Ek is die waarheid en ek is die lewe." Gemeente, genade vir u en vrede van God ons Vader, van Jesus Christus ons Here en van die Heilige Gees. Amen. Terwyl julle net so bly sit, kom ons bid saam en ek gaan sommer ook vir Dewald bid vanaand dat hy vanaand die Here se woord vir ons kan bring. Ons Vader wat in die hemel is, Here, dankie dat u so by ons is, so tussen ons is en dat u ook hierso in vriendskappe vanaand by ons kom kuier. Dankie vir Dewald wat u gebruik al sy hele lewe lank en dat u hom vanaand ook weer gaan gebruik om die woord vir ons duidelik te maak en vir ons weer nader aan u te bring. Ons vra Here dat almal wat op hierdie oomblik sit in 'n bank of in 'n kerkgebou maar eintlik op 'n ander plek is. Op 'n ander plek waar hulle voel hulle is ver van u of hulle is ver van ander. Dat u in hierdie oomblik 'n heilige plek sal maak dat ons hier kan sien wat u vir ons wil gee. Ons bid Here vir elke kind wat dalk in die week voor so vir die einde van die kwartaal nog bekommerd is oor toetse en eksamens en sport en al die dinge wat skool bring en ons vra dat U ook daar sal bystaan. Ons bid dit alles in U naam alleen. Amen. Ek kom saam met julle te reis. Genade en vrede vir julle broers en susters van ander moeders en vaders. Dankie dat ons saam hierdie reis vanaand mag aanneem. So, julle is besig met 'n reis deur hierdie boek van Leonard Sweet, die 11 verhoudings. En die eerste wat ek wil vra, en ek het nie vir Wouter voor die tyd gesien en ek besef ek moes, maar ek gaan weer vra dat ons in gebed gaan tree. Die rede is, die skrywer van hierdie boek, hy was in Suid-Afrika gewees tot vanoggend toe. Sy vrou is gister oorlede na 'n stryd met kanker, skielik oorlede. So terwyl hy hier was, besig om soort van sy bediening uit te leef in 'n klomp gemeentes toe te ris met dit, is daar 'n groot stuk hartseer wat vir hom wag met hierdie reis terug en hy behoort nou nog iewers ter oor die oseane te wees op pad na die leehuis toe. En ek dink daarom as 'n gemeenskap van gelowiges, ons slaan ag op mekaar se noodkrete, soos wat ons Here self gedoen het, nê? Die Here hoor altyd die krete van die wat in pyn en nood is. So ek wil vra, is dit 'n vreemde persoon? Julle ken hom nie, dis 'n dierbare oomie. Ek mag sê oomie want hy sal lekker grys, dierbare wyse mens wat nou met 'n groot stuk hartseer sit. So ek gaan vra dat ons weer die oë toemaak en net bid ook vir die skrywer van die verhaal, Leonard Sweet. Ons Hemelse Vader, ons dink vanaand aan Len, vir wie baie mense hier so die naam vreemd is en die persoon, iemand wat hulle nog nooit geken het nie. Maar Here, ons weet dat iewers daar oor die oseaan is daar iemand wat sy hart baie stikkend is op 'n vliegtuig. En as 'n medegelowige is ons harte saam stikkend. Al is dit vreemde name, ver mense en ver lande, kan ons nie anders as om saam vir 'n oomblik hartseer te wees nie, net te dink aan dit wat hy deurgaan. So mag jy met hom wees, mag jy met hulle kinders wees, Here, en die pad wat hulle nou moet stap, die pad van rou en smart en afskeid neem, dan mag jy regtig by hierdie pad hulle dra in liefde, soos wat hulle as familie jy al so lank getrou op dien. Ons bid vir Leonard Sweet en sy kinders vanaand. Amen. Nou vriende, julle is besig met hierdie plek deur sy boek en julle is nou so half by die laaste kant en julle hoor, by ons gemeente het ons 'n ander reis aangepak en 'n ander storie waar ons kom en vanaand kruis die twee stories so bietjie saam. En daar's iets baie moois wanneer dit gebeur, want vanaand word julle herinner ons is 'n groter kerk. Daar is bande en verhoudings en netwerke en kollegaskap wat wyd strek. Daar is iewerster anderster 'n gemeente met 'n tannie wat die pannekoeke bak as dit besaardheid kom en iemand wat in die kerkkantoor jou vriendelik met 'n glimlag antwoord. En daar's altyd so 'n streng tannie wat ons vermoed is vlugtelinge uit Duitsland uit, jy weet, na die Tweede Wêreldoorlog, Duitsers wat hier gekom het en hulle word gewoonlik administratiewe personeel. Hulle weet hoe alles moet werk en watter boksie alles gaan en waar al die geraamtes begrawe is by die kerk.
En op een manier is die verhoudingsnetwerke, daar is mense daar, daar is kinders wat woelig is, daar is die stout kinders wat altijd raas in die kerk, daar is die voorbeeldige kinders, daar is die hoofseun en hoofmeisie en die jongelinge wat in die band is. En so word ons die Revye netwerk van geloof gebind aan die groter story, en vanavond verteenwoordig ek is klein slicey daarvan vir julle hierso. En ek doen dit met groot vreugde, maar ek doen dit ook met 'n risiko, want ek het glad nie julle reeks gevolg nie. So as ek vanavond 'n klomp nonsens vir jou praat, of het nie sin maak nie, kom vra vir Wouter hierso om dit vir help duidelik te maak, kom vra vir hom hoe die dinge by mekaar gekom het, maar ek hoop om 'n goeie einde te gee aan wat ek dink 'n baie kosbare reis vir julle was, en ek hoop om so 'n bietjie van ons reis saam te bring. So, kom ons sê vir mekaar een of twee dinge ook oor die Bybel wat ons vanaand gaan kyk. En ek wil dit doen aan die hande hierso van, op hierdie leer wat ek het. Hierdie is 'n preekleer, en dis nou maar, jy kry so geskenkjes, jy dominees baie keer, en hierdie wat ek gekry het, ek vermoed hy kom van Koem af, ek weet nie eintlik nie. Maar hier is een tekstversie voor op Jeremia 29 vers 11, en vir baie van julle gaan hierdie tekst ken, bekende tekst, hy gaan ook daar op die boord wees, die Engels wat hier staan is, for I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you, not to harm you, plans to give you hope and a future. Die Afrikaans daar, ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here, voorspoed en nie teenspoed nie, ek wil vir julle toekoms gee, 'n verwagting. Die pragtige gedeelte. Nou, iewers het jy hierdie gedeelte gehoor, iemand het dit vir jou gegee, iemand het dit vir jou gesê, en dit het vir jou 'n bepaalde betekenis. En so het ons allemaal versies wat vir jou kosbaar is. As ek vanavond vir julle sou gevra het, want ons dink nogal in versies, as ek vir julle sou gevra het, die Here is my herder, ek sal niks, nou, sê, hier's van die ouer mense wat hom nog goed ken, nee. As ek vir julle sou gesê het, Matteus 28, gaan dan uit na al die nasies en maak van die mense my, disciples, doop hulle in naam van die Vader en die Heilige Gees. Ok, en as ek vir julle sou gesê het, in die begin het die God geskep die hemel en die aarde. Ok, ons het 'n paar tekstversies en ons ken hierdie tekstversies. En wat gebeur is, is ons begin self 'n geloofstorie aan mekaar te sit van tekstversies, hier en daar en hier en daar. En dis ons dink as westerse mense, ons kan dit nie help nie. Ons leef met feite en argumente en rationele stellings. Interessant genoeg, die wêreld van die Bybel werk glad nie so, en in die wêreld van die Bybel gebruik hulle prente en simbole, en hulle gebruik hierdie beelde van goeders. En dis partykeer moeilik as ons na daai wêreld kyk, want ons mis hoor dit van, hulle probeer nie vir ons 'n klomp feite daar uit te pak nie, hulle probeer vir ons 'n prentjie te skets. So, hierdie tekstgedeelte in Jeremia is eintlik baie interessant, ons gaan vanaand kyk na die groter prentjie, so eers gaan ons na die tekst kyk en doen wat ons baie keer doen, en julle, ek moet hier so sê, so 'n bietjie sidebar, maar daar is min dinge so gevaarlik soos gelowiges gewapen met tekste. Want ons stap na die wêreld toe en ons gebruik daai goeders as wapens. Julle weet, die kerk waarin ons nou is, die NG Kerk, is besig om 'n fight te fight oor 6 of 7 tekste. 6 of 7 sulke versies in 'n boek van wysheid so vol. En ons doen dit, want dis hoe ons as westerlinge kom. Snaaks genoeg, in die oosterse kultuur waar die Bybel kom, is hierdie goeders nie issues nie, want hulle het gekyk na stories en prentjies en beelde. En hoe kan dit ons help om regtig te herontdek dit wat daar staan en hoe kosbaar dit vir ons is? So ons gaan vanaand kyk na 'n groter storie en om so 'n bietjie vir julle 'n voorsmaakie te gee hoe ongelooflik opgewonde hierdie dinge my maak. So, wanneer ons kyk in die Bybel, dan sê dit vir ons, Jesus het gaan leer by 'n sinagoge. So hy was 'n ander rabbi en baie interessante gebruik as jy nou gaan grawe en ek love hierdie nie, ons is 'n kerk van Indiana Joneses, ons hou nie net van versie, ons gaan grawe in die Bybel, ons gaan reis deur dit nou, ek sien die jong mense, ken nie Indiana Jones nie, ok, Veronica Mars, nee, nader, nog nie, CSI, Horatio, wow, ok, die ou met die sombril, jy ken hom ook nie, ons is speerders van die Bybel, ons gaan soek en sê, kom ons gaan kyk na wat die prentjies is, so, as Jesus in die sinagoge is geleer, daar was 'n tradisie gewees, as 'n rabbi, 'n nuwe rabbi, na die sinagoge toe sou gekom het, dan het hulle die skrifrolle gaan uithaal, die boekrolle, was nie 'n boek nie, het was so papierrol wat opgerol was, en dan het hulle het gegee vir die rabbi, en die rabbi het dan daai ding gevat, en hy het voor gaan dans vir al die mense, om die vreugde, om die woord van God te kan bring, jy het gaan dans daarmee. So Jesus lei by die sinagoge hulle in 'n dans. Dit is nie die enigste beeld wat ons kry van Jesus as danser nie, nee. Jesus het die moves geken. Daar staan vir ons op die laaste avondmaal daai pragtige storie, die laaste keer wat hulle saamgekom het. Hulle het in 'n kamer saamgekom, die bovertrek staan daarso. Julle ken die verhaal net voor Jesus se kruisiging, ons beweeg nou in lydenstyd daarna toe. Die tafel waar hulle gesit het, noem jy 'n triclinium tafel. Hy het drie kante, traai drie, en daardie tafel, dis nie 'n ronde tafel nie, beteken die disippels het so om die tafel gesit, en dit is so amper soos 'n U-vorm,
En dan kom mense wat hulle met kos bedien het, want daar was mense wat kos gebring het, so in die middelstap en het voor hulle sit, en hulle het ook gelê. Hulle drie maaltye 'n dag gehad. Die eerste een het jy gesit met ontbyt, dan het jy met middagete gestaan, en die aand het jy gelê. So al julle ouers wat vir julle sê, jy kan nie lê as jy eet nie, nee, hulle doen dit al vir jare. En hulle het by die traai kleinement tafel het hulle gelê, dit was die maaltyd wat hulle gelê het, om hierdie tafel soos 'n I-vorm, en as hulle klaar geëet het, wat dit vir ons sê daar in die Bybel, en julle gaan moontlik, een van die dominees gaan hieroor preek hier, ek is seker daarvan nou in lydenstyd. En wat hulle dan gedoen het, is hulle het dan gaan lofliedere sing, van die bekende psalms, het hulle gaan sing daar in die middel, en dan het hulle gedans. So een van die laaste beelde wat ons van Jesus saam met sy vriende lewendig kry, is Jesus wat saam met hulle sing en hulle lei in 'n dans. Nou, dit daag my verskriklik uit as gereformeerde. Julle sal sien hierso, ek is nog so 'n bietjie met daai awkward. Ek weet nie hoe nie, want as ek hierdie goed lees en het sê vir my, Jesus lei mense in 'n dans. Besef ek, ek moet iets herontdek, want ek weet nie altyd hoe om geloof met my liggaam te doen nie. So, my moves is nog 'n bietjie awkward as ons sing, maar ek kom daar, ek wil myself toelaat om te sê, hoe kan ek deur mense lei in 'n dans van geloof? Want dis wat my rabbi gedoen het. So is my een baie, as julle hoor hierdie prentjie, dink dit aan die prentjie gehou, vergeet van al die tekste nou, en een en een of ons hulle uit mekaar trek, gaan sê vir jouself, die laaste prentjie wat ek vir julle wil gee, die ongelooflike prentjie is Jesus, wat saam met sy vriende dans, en die Here loof en prys, en hulle saam geëet het. Dit is nie vir julle net spesiaal die prent nie. Een Christus wat dans. So, ons gaan dit vir vanavond doen, kom ons dans deur die tekst, en wat hier gebeur, julle hoor, as ons naar die een versie kyk, hierdie prachtige gedeelte wat sê, maar ek weet wat ek vir julle wil hê, voorspoed en nie teespoed nie, ek het hier die goeie plan vir julle, iemand het die versie vir jou moontlik al gegee, wanneer jy een nieuwe avontuur wil aanpak, wanneer jy ongemakkelijk geraak het in jou huidige werk en gesê het, ek sien kans vir die ding, as iemand vir jou man, die Here weet wat hy vir jou wil hê, voorspoed en nie teespoed nie, traai dit, of as jy gesê het, ek wil trek, of in een nieuwe dorp, of in een land gaan bly. Dalk as jy bietjie geworried was oor die eksamen, nee. As jy baie geworried is, dan lees jy hierdie. Ek weet wat ek vir jou wil hê, voorspoed en nie teespoed nie. OK, ek lees hom net voor matriek eksamen. Maar kom ons gaan kyk na die prentjie wat gegee word in die teks as ons dit rondom het lees. So, ons gaan die groter gedeelte lees. Ek weet nie of julle hom op die bord, ek het hom nie as 'n skyfie saamgegee nie, maar dis dalk oulik as julle hom wil opsit. So, ek gaan lees van vers 4 tot 14. Fantasties. Julle, gee hom sommer 'n lekker handeklap. Dit is knap. Baie dankie. So sê ek, die Here die Almagtige, die God van Israel, vir al die ballinge wat ek uit Jerusalem in ballingskap na Babel toe weggevoer het, bou vir julle huise en bewoon dit. Lê tuine aan en eet die opbrengs daarvan. Trou en bring kinders in die wêreld en laat hulle trou en kinders in die wêreld bring. Julle moet daar in Babel baie word, nie min nie. Bevorder die belange van die stad waarin ek julle in ballingskap weggevoer het. Bid tot my vir daardie stad. Want sy belange is ook julle belange. So sê die Here die Almagtige, die God van Israel, moenie dat die profete en waarsêers daarby julle mislei nie. Moenie agslaan op daardie drome wat julle so graag droom nie. Daardie mense tree sonder opdrag om op as profete in my naam. Ek het hulle nie gestuur nie, sê die Here. So sê die Here, oor presies 70 jaar sal ek Babel straf en julle onder my sorg neem. En dan sal ek my belofte nakom om julle hier na Jerusalem toe terug te bring. Ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here, voorspoed en nie teespoed nie. Ek wil vir julle 'n toekoms gee, 'n verwagting. Dan sal julle my aanroep, tot my kom bid en julle sal en ek sal julle gebede verhoor. Julle sal vra na my wil en julle sal dan my wil ken as julle met julle hele harte daarna vra. OK. Baie baie dankie. Hierdie pragtige gedeelte begin 'n prentjie te skets. Watter prentjie is daar? As ons nou 'n bietjie dieper gaan grawe, as julle hoor, hierdie one-liner versie het ons baie keer kry. Kom ons gaan so 'n bietjie tree verder, en ons sê wel, wat is die storie agter hierdie versie? Wel, die storie is, die Israeliete is in ballingskap. Hulle is op 'n plek wat baie ver van die land af is. Ek het daar so 'n kaart op gesit, as jy net wil sien hoe ver dit is. Jy gaan maar daar so terug, as jy 'n idee wil kry, hoe ver is Damascus daar, as jy sien hom, Jerusalem, Damascus, via daar so, Babylon, hulle moes heel moontlik op 'n staptoer gegaan het, want ek sien die icon daar, so'n stapperkie. 235 ure wat heel moontlik in kettings of op donkies weggevoer is naar 'n ander land toe. Hulle was ver van die huis af. Hulle was in 'n land van mense wat hulle vyande was. Hulle was slawe van hierdie mense. OK, hier kom die Here deur die profeet en sê vir hulle, wel, ek het vir julle goeie nuus. Vir julle voorspoed, nie teespoed nie. Maar wat staan rondom hierdie gedeelte? Die Here God sê vir hulle, wel, daar waar julle is, bly daar. Bevorder die belange van hierdie mense waar julle bly. Die stad waar julle is, werk saam, bring julle kant daarso. En moenie worry nie, oor 70 jaar gaan ek julle hier wegvat. Dis wat hulle hoor. Dis die belofte van die Here. Dis hierdie one-liner versie wat alles vir ons gou regmaak en sê hoe dit goed gaan.
En wat gebeur? Here sê vir hulle 'n paar dinge wat jy nie wil hoor as jy op 'n vreemde plek is nie. Jy moet hier bly. Jy moet dit 'n beter plek maak as wat jy dit gekry het. Nee, dis het van die ouers, leer julle nog julle kinders daai. As jy by mense gaan kuier, maak jy uit die beddens op of hulle nou die bed opmaak of nie en jy pak die kas reg of dit nou jou kas is of nie. Nee, jy sien nog van die ouers wat dit doen. Jy los 'n plek beter en skoner as wat jy hom gekry het. Die Here sê dit vir hulle van hulle vyande. En dan sê die Here, ek gaan uitkoms bring oor 70 jaar. Nou, die gemiddelde leeftijd in die Bybel was so 30 jaar vir die generasie. So dis nie in jou generasie nie, nie in jou kinderse generasie nie, maar miskien in jou kleinkinderse generasie, dan gaan dinge verander. Vreemde belofte wat die Here hierso gee, nee. Moeilike belofte. Want dis glad nie wat jy wil hoor, as jy daar staan en die vyand het hulle skoen hier op die agterkant van jou nek nie. Jy is hulle slawe. Jy werk in die strate, jy moet die toilette skoon maak. Jy moet, jy weet, al die vreeslike slawewerke doen. En Here sê vir jou, maar doen dit op 'n manier dat jy hierdie stad so 'n soort van naar 'n beter plek toe vat. OK, ek hoop julle is al 'n bietjie nuuskierig, wat het hierdie nou met julle reeks te doen? Ons praat oor Jerusalem vanaand en die plek waar dit is. Ons gaan nou daarby uitkom. Ek hoop julle is al 'n bietjie nuuskierig. So die prentjie wat ons kry, is 'n God wat ons soort van uitdaag om anders te dink oor 'n situasie, 'n onmoontlike situasie en dalk 'n beter plek om net bietjie te grond nou hier by ons, is om vir mekaar te sê, hoe dink jy aan jou huis? En hier is baie van julle wat ek weet, wie is die matriek hier? Pote in die lig hou. OK, hier is 'n paar van julle, nee. So wat beteken, gaan julle universiteite toe, koshuise, komines, of gaan julle by die huis bly? Hier is koshuise, OK, hier is by die huis bly, is iets tussen. En is hier van julle, is die studente hier vanavond ook? Ek ken julle nie, want jy moet maar wys, hier is 'n paar studente. OK, bly nog by die huis of in 'n komine? By die huis. OK, van al wat by die huis bly, en van die komine, die volgende skuifie, ek dink is die volgende skuifie, gaan een baie bekende ene wees, ok, en hierdie is, hulle moet daar bly iets daar doen, en na 70 jaar is, daar is hy. Hierdie is huis in een foto, nee, a picture is worth 1,000 words, maar hulle sê die met die ekonomie wat duik, is een foto nou net so 300 woorde werd. So daar is jou 300 woorde. Huis is vir ons, waar jou wasgoed gewas word, waar jy kos op die tafel kry, nee, waar iemand anders jou klere koop, hopelijk vir jou nieuwe klere koop. Huis is een plek wat soort van hierdie veilige ruimte verteenwoordig waar iemand anders te vir jou sorg en het vir jou veilig maak. So, vir dies van hierso, die matrieks wat nog weggaan, julle wat ook wil gaan studeer ver, Stellenbosch, sulke plekke, dan gaan jy nog baie goed ken, daai trollies kom net so huis toe. Want al bly jy daar, is dit nie jou huis nie. Nou, kyk, as ons bietjie oor huis praat, huis is vir ons allemaal 'n plek wat ietsie maak jou huis huis. So, kom ek vra sommer, so wie hierso kan van jy sê, daar is een prentjie, jylle hoor, ons dink vanavond in die oosterse wereld, ons gaan probeer soos joodse gelowiges dink hier hoor, wat prentjie kom by jou op as jy die woord huis hoor? Nie een feit nie, ek wil nie jou adres hê nie, dit is op die kerksysteem iewerster. Ek wil hoor wat prentjie kom by jou op, wie wil dit waag? Nee, dit vat bietjie guts, maar steek jou hand op as jy voel jy het prentjie vir huis en sê vir my asseblief, anders gaan ek baie ongemaklike stilte hiervoor beleef. Wie het van jy prentjie oor huis? Begin al ongemaklik te voel. Kom Tygerpoort, wie het my prentjie oor huis? Baie dankie. Een vuilkamer. Een vuilkamer vir seuns. OK, dis huis. Daar is een prentjie en half en die maas hier, julle ken dit. Nee, en seuns, ag, ons gaan eers probeer om dit te verdedig nie. Daar is so 1 uit 1,000 seuns wat daai ding reg kry en die rest van ons is net lost causes. Dit verander ook nie as ons mans word nie, hoor. OK, vuilkamer van seuns. Nog prentjie wat by jou opkom. Wat as jy oë toemaak, jy dink, dis huis. As jy op 'n lang vakansie was by die see, daai lekker lang vakansie, en jy kom by die huis, jy maak die deur oop. Hoe weet jy, jy het regtig nou arrive? Is dit die hond wat vir jou blaf en jou hande kom lek? Is dit die kat? Is dit die visie wat onderste bo dryf in die bak waarvan jy vergeet het? Wat laat jou weet, ek is by die huis nou? Kom ons kyk, weet nog 'n prentjie oor huis of 'n storie oor huis wat jou help om dit te verstaan? Free wifi, daar is ene. OK, wanneer jou foon, dis 'n mooi beeld, wanneer jou foon daai liggie so aangaan op jou foon en jy kry al daai boodskappe wat jy uitgemis en dan weet jy, ek is nou tuis. Nou, of jy my nou geantwoord het of nie, ek vermoed in jou hart het 'n prentjie opgekom. En as jy nie 'n prentjie het nie, gaan jy nie verstaan wat dit is om in ballingskap te sit nie, want ballingskap is, daai prentjie is weg. Jy sit op 'n ander plek, 'n plek wat nie joune is nie, jy het hierdie verlange in jou, hierdie droefheid, en daar is hierdie idee wat jy het, ietsie wat jy onthou en jy weet, jy gaan nie weer daar kan uitkom nie. En dit breek jou hart.
Dit is vir die Israelite ervaar, want hulle daar ver in 'n vreemde land sit, met vyandige mense, in 'n ander taal, in 'n ander kos, in 'n ander kultuur. Julle mense eet weird goed in ander lande. Julle al ooit gaan opsoek, gaan Google. Mense eet slange en palings en tonge en as jy in so 'n land kom, partykeer moet jy dit saam eet. Dis 'n ontwrigting wat van jou menswees die diepste vlakke van jou tref, wanneer jy ontwortel word. Dis wat ballingskap is. Julle hoor die prentjie is dis mense wat regtig hulle harte breek en hulle verlang huis toe. Daai lang verlang, daai as jy te lank weg was op 'n sporttoer, as jy weg was vir werk, as jy baie lank nie by die huis gekom het nie. Miskien as jy vir jare lank gewerk het in 'n ander dorp en jy kom uiteindelik weer in jou tuisdorp en jy kom by jou maale aan sy huis aan en jy gaan na jou ou kamer toe en jy weet nou is ek tuis en jy gaan ek is hier. Dis tuiswees. Ballingskap beteken daai word van jou weggevat. Nie net 'n gebou nie. Daai gevoel word ontneem van jou. Nou, hierdie gevoel is bietjie nader dink ek as wat ons besef, want ons leef van 'n generasie Afrikaners. Ek het nou statistieke van FNB gekyk. Statistieke sê vir ons daar's iets soos 22,000 mense. Ek moet eers hier mooi kyk want ek is altyd bang vir statistieke. Hulle sê daar is ek dink is 23,000. Sien, ek is bly ek het gekyk. 23,000 Suid-Afrikaners wat per jaar immigreer. Dis nou, vandag, dis waarin ons leef. Ons leef in 'n tyd wat mense soort van sê, huis is nie meer hier nie. Is nog nie elders nie, ek het nog nie daar gekom nie, ek klim op 'n vliegtuig en ek weet nog nie hoe dit gaan lyk, die dorpie of die stad of die plek waar ek gaan bly nie. Maar ek tel my wortels op en daai prentjie van huis wat ek so verlang, vat ek saam met my en gaan na 'n vreemde plek toe. Al kan ek vir 'n oomblik vra hierso, wie van julle oorweeg immigrasie wat nou hierso sit? Is hier van julle wat daaraan dink? Is hier van julle wat dink jy wil eendag oorsee gaan werk of bly of studeer? Hier is van julle, nê? Wie van julle het nog glad nie daaraan gedink nie? Want ek moet bieg, selfs as 'n predikant wat lief is vir die land, is ek partykeer bekommerd en dan vir 'n oomblikie sit ek en ek dink, ek wonder of ons nie ook iewers te gaan moet gaan nie. Ons leef met hierdie vrees dat hierdie prentjie van huis weggeneem word. Nou wat gebeur is, ons gaan leef as bannelinge in ander lande. Ons gaan leef as vreemdelinge, vreemde kos, vreemde taal, vreemde gebruike en ons verlang na hierdie ding in ons harte. En dis nie net waar van mense wat immigreer nie, nê. Ek sien hier soos van julle wat ook hierso al gevorder het in jare, julle is jeugdiges van harte vanaand hierso saam met die jeugdiens. Daar's van julle wat verlang na 'n tydperk in ons land, nê, 'n tydperk wat dinge dalk meer tuis gevoel het. Toe 'n brood nog R1.15 gekos het. Of toe jy nog jou kar kon volmaak met een van Riebeek noot, nê. Daai van Riebeek was baie waardevol. Jy kon jou hele kar volgemaak het met net een van hulle. Daar was 'n tyd wat Eskom elke dag die ligte aangehou het vir jare aan een. Nê, is jy van julle wat verlang terug na dit toe? Daar was so 'n tydperk gewees. En wat gebeur is wanneer ons ontwortel word van 'n verlede of 'n plek, is daai prentjie van huis begin te verbrokkel en dit raak 'n bittersoet ding want dit anker jou hart aan iets wat nie meer is vir jou nie. Dis ballingskap. Dis wat ons nou beleef. Party van ons is bannelinge in ander lande en party van ons is bannelinge hier in ons eie land. Want dit voel nie meer soos ons land nie. Ons idee en prentjie oor plek het begin skuif. Nou dit bring my op 'n vreemde manier by hierhuise. Is hier van julle wat huise hier op hierdie stadium? Wat in 'n huis bly wat nie aan jou behoort nie of in 'n komune of in so ietsie koshuis, enige van julle steek gou jou hand op as jy is. Hier is van julle. OK, nou as jy in 'n hierhuis bly, en dis nie waar vir almal nie, maar partykeer is dit nou maar so dat hierdie is iemand anders se huis, so ek gaan nie myself belê hierso nie. Plus as jy 'n hierhuis het, partykeer wil mens nie tuin maak nie. En ek weet dit, want die huis wat ek gekoop het, was 'n hierhuis. So daar's ek 'n kolle dooie grond waar die gras nou al gevrek het. En julle, ek weet nie genoeg van tuin maak om te weet hoe kry jy gras terug nie. Ek dink gras is net daar, dit groei net. Maar net ek seker 'n dooie kolle van niemands land binne in die niemands huis. So partykeer is dit ietsie wat ek afskeep, want dit is nie my tuin nie. Of as ek geyser bars of die dak begin te lek, dan bel jy die persoon by wie jy huur en hulle moet dit uitsorteer want jy betaal 'n klomp geld vir die huis. So ons begin amper as huurders te lewe. Daar's so 'n studente slagspreuk en hierdie studente hier gaan dit ken, maar hulle sê die beste fullback volkar is nie 'n Land Rover of 'n Toyota nie. Wie weet wat dit is? Dis 'n Avis Golf. Daai kar gaan enige plek. Hoekom? Dis nie joune nie. Nee, wat gebeur partykeer? As iets nie onsin is nie, as ek belê myself nie daarin nie, nê, as dit nie my kar is nie, as dit nie my hotelbed is nie, as dit nie my huis is nie, daar's ietsie in ons wat 'n afstand skep daartussen en ons voel ons hoef nie te belê in hierdie ding nie.
Die FNB het saam met die statistiek van die immigrasie gesê, dis die era wat die meeste huise nou verhuur word, teenoor huise wat verkoop word. Gewoonlik wil jy huis hier totdat jy genoeg geld het om huis te koop. Nou leef ons vir die eerste keer in die ekonomiese siklus wat mense huise verkoop om te kan huur. Mense wat wortels losmaak. Mense wat gaan bly in huise wat hulle nie so seer behoefte het om op te pas nie, gaan bly in huise wat hulle nie so seer die tuine wil maak nie, want eintlik is ons op pad na iewers anders toe. Mense wat op reis is. Mense wat ontwortel is, ballingskap. Hoor julle dit? Ervaar julle ietsie daarvan, dat jy nou 'n prentjie in jou kop of in jou hart van waar jy is, en waar hierdie ding begin raakplekke vind in jou eie lewe. Wat beteken dit om 'n vaste huis te hê? Wel, in die ou dae het dit baie beteken, nê? Hierso was 'n tydperk wat die ouer mense gaan nog onthou, maar daar's so 'n versie gewees in die ou volkslied wat ons gesing het, wat gesê het, hoe belê ons is in hierdie land, Suid-Afrikaners, nê? Want hier reise immigrasie, ons is besig om te sê, dis nie meer ons land nie, ons invest onsself nie meer daarin nie, ons werk nie meer saam met dit baie keer nie, want ons is eintlik wag ons om elders heen te gaan. Ons het soort van opgegee hierop. Maar daar was 'n tydperk wat daai versie in die volkslied, en julle dalk nou al bietjie begin dink aan hom, ons sal lewe, ons sal sterwe vir jou Suid-Afrika. Daar was 'n era wat ons dit gesing het en dit bedoel het, nê? Hier's van julle wat dalk op die grens gaan beklei het met daai woorde in jou hart. Hier's van julle wat daai reis saam gemaak het of wat iemand soontoe gestuur het of wat iemand selfs verloor het, wat daai woorde vlees en bloed gegee het. Dis ek sal selfs veg vir hierdie land want dit iets beteken. Daar was 'n tydperk wat ons so gedink het aan Suid-Afrika. Huis is waar jou hart is. En 'n klomp van ons harte is net nie meer hier nie. Bring ons op 'n vreemde manier terug na die teksgedeelte toe. Die groter prentjie wat Jeremia vir ons gee. Want dis 'n prentjie wat my baie ongemaklik laat. Wat sê die Here vir hom? Wat sê die Here vir die mense? Julle is op 'n plek nou, wat dalk nie julle plek is nie. Julle is dalk nie helemaal gelukkig nie. Julle wou dalk nie eers daar gewees het nie. Dalk wil julle op 'n ander plek wees. Maar wat moet julle doen daar? Bly daar. Bevorder die stad waar julle bly se belange. Maak dit 'n beter plek. Los dit 'n beter plek as wat julle dit gekry het. Trou, kry kinders. Laat jou kinders trou en kinders kry. Belê in hierdie lewe wat jy nou het. En vertrou dat ek gaan uitkomste bring op my tyd, al is dit nie in jou tyd nie. Kinders kry julle. Ek weet die van Wyks is goeie verteenwoordigers van hierdie ene. Maar hoeveel van julle weet, as ons daai verse ernstig gevat het, as ons sê die Here sê dit vir ons, Afrikaners wat meeste van ons hierso is, nee. As jy 'n verdwaalde Engelsman is vanaand, as ek nou jammer as ek jou uitsluit, maar meeste van ons hierso, as ek kyk na gesinne, dan sê kinders word al hoe minder, karstoeltjies, nee. Jy het net so een of twee in die kar gewoonlik. Maar as ons daai verse ernstig gevat het, en gesê, ons voel bietjie ongemaklik in hierdie land, maar ons gaan bydra. Die Here sê vir ons woon hier, maak dit 'n beter plek, hê kinders, hê baie kinders, laat jou kinders baie kinders hê. Dan sou ons skole dalk nog voller gewees het, en dan sou die amptelike groeikoers, nee, Afrikaner groeikoers is 'n negatiewe groeikoers. Ons is besig om uit te sterf as 'n nasie. En hoekom gebeur het? Ons weet nie of ons kinders wie wil grootmaak in hierdie land nie. Ons weet nie hoeveel kinders ons kan hê nie, en op watter punt het jy te veel kinders vir ingeval jy moet wortel optrek en weggaan. Ons weet nie of ons mee ons lewens en ons energie en ons liefde en ons nageslag hier wil belê nie. Ons is 'n volk in bannelingskap. En hierdie teks kom so, hy kom so roundabout way en hy gee ons so een in die kort ribbes en hy sê vir ons wel, as jy wil opgegee op hierdie land, die Here sê vir jou, bly hier. As jy wil gaan en as jy die geleentheid kry en dit is jou pad, gaan met seëninge. Mag jy 'n nuwe tuiste vind saam met die Here daar op 'n ver plek. Maar as jy van die is wat saam met ons hier gaan bly, dan kom die Here en hy daag ons uit en hy sê, hoe maak ons van hierdie land 'n beter plek? Hoe bevorder ons die stad se belange? Hoe invest ons onsself hier? Dis 'n moeilike vraag, dis 'n diep vraag. Een wat jy nie nou hoef te antwoord nie, maar laat hierdie ding bietjie gaan werk met jou hart. Laat hy gaan marineer in jou siel. En dink bietjie, wat sê die Here vir jou oor die gawes en die talente en die seëninge wat hy vir jou gegee het, die ongelooflike kapasiteit om skoonheid en goedheid voor te bring in jou lewe. En weet jy wat, jy's op nou op hierdie plek. Jy's hier in Tygerpoort of in Fairy Glen of in Mooikloof. Jy is op 'n plek en jy het die kapasiteit om daai plek vorentoe te vat, beter te maak, 'n stukkie van die koninkryk van die Here sigbaar te maak deur jou doen en late. Wat gaan dit van jou kos? Baie. Dit gaan 'n groot kop skuif kos, nee, jy gaan die meubels in jou kop en jou hart bietjie moet rondskuif. Dit gaan 'n stukkie van jou energie en jou kapasiteit en jou menswese vas
om weer op een stadium te komen en te zeggen: ons belê als Suid-Afrikaners niet plek waar ons blij, ons sal leven, ons sal sterven vir jou Suid-Afrika. Hoekom? Nie omdat die regering het van ons vra nie, maar die Here dit vir ons sê. Dit is een interessante manier om te denk daan. En toe hierdie prentjie by my opgekom het, toe begin ek te denk, miskien is dit wat die tekst ook begin sê het vir daardie mense. Want die idee is, hierdie Israelite het hierdie prentjie gehad. Hulle het hierdie prentjie gehad dat Jerusalem en Israel is hierdie ongelooflike plekke. Daai prentjie van huis, daai bekendheid, daai veilig voel, dit was daar. Dit is een prentjie in hulle harte waar hulle terug verlang het. Maar dit is nie die paradijs nie. Dit mag huis wees, maar dit is nie die paradijs waarvan die Here gepraat het nie. En daarom kan die profeet Jeremia voor hulle gaan staan. Dalk selfs met 'n glimlag en sê, hoor julle, ek weet dinge is bad, maar is nie so bad nie. Want die lewe wat God beloof is groter as hierdie een. Die huis wat God vir jou beloof, is nie daai een nie. Is 'n ander huis, 'n beter huis. Miskien help het vir ons om vanaand te dink aan God as die groot hierder. Die hierder wat vir ons gekom het en die huise sleutels gegee het. Want die Here het jou geskep. En die plek waar jy is, as 'n gelowige glo ek, dis waar jy moet wees. Die Here het 'n pad met jou lewe gestap. Ek sien nie mense se lewens as losdraadjies nie. Of jy ateïs is of 'n Christen, jou lewe is in die hand van my God. En dit beteken, as jy as 'n Afrikaner gebore is, in 'n huis in Gasfontein bly, of hier so 'n Tygerpoort bly, dan is jy hier met rede. Telos is die Griekse woord, daar is 'n doel. God het ietsie met jou wat hy wil maak. Ek dink jy het 'n reeks gedoen hier so oor om te sê, spreek Heer, die dienaar luister, nee. Dink die krachtigste woorde wat jy kan op antwoord. Was dit nie julle nie? Ek kan nie onthou nie, oeps. Was 'n gemeente wat dit gedoen het. Maar om te antwoord op die roeping en die uitnodiging van God. Jou uitnodiging is daar waar jy nou is. Dalk gaan die Here jou andere geleenthede ook gee, maar waar jy nou vanaand huis toe ry, lê die uitnodiging vir jou. Plek. Die Here het jou hier geplant. Wat vra hy van jou? Bly hier. Luister na my. Bewerk. Woon en bewerk, nee, Genesis, maak dit 'n beter plek, skep kompleksiteit en skoonheid en bring my beeld daarso tot aan. Maak vir die wêreld my sigbaar, maak van julle koninkryk van priesters, staan aan Eksodus, hierdie pragtige verse, ongelooflik. Nou, dalk moet ek hierso wees hoe oomblikie vat, het ek nog tyd? Ek het nog so 'n bietjie tyd, nee. Julle, ek kan baie lang preek, ek preek my gemeente moeg, dis hoekom ek by ander gemeentes moet gaan preek. Het ek nog so 'n bietjie tyd? Ok, baie kort, julle, die woord heilig in die Bybel, sidebar nou weer, die woord heilig kadosh. Daar so in Jesaja 6 vers 3, heilig, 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 het die engele gesê, is die Here God Almachtige. Daai woordjie heilig, ons vertaal hom baie keer met apart gesit. Dis hierdie pragtige idee van, jy sal ietsie op sy sit, want het is te kosbaar. Maar, daar is 'n ander betekenis vir die woord, wat nog so laag gegee, wat my so na my hart tref. Dit beteken die geheel. Dis 'n woord wat in tempelpraktyke gebruik word, as hy sê, dis die vervolmaking van die goeie. Dis is die priester alles reg gedoen het, al die regte ingredients gegooi het, jy het nou allemaal Harry Potter in jy kop, nee. Het lyk seker so toneel, het al die regte goed gedoen, die regte routines, rituele en die regte offer gebring, en dan sê die Here, dis goed, dis vervolmaak. Daai woordjie heilig, vervolmaak. Die Engels holy en whole, die geheel. Nou, dit help my om partykeer te herinner, dat ons dink die heilige oomblikke is oomblikke wat ons vir God raak gesien het, en dit is so, want ons dink God het ingegryp en sy skepping aangeraak, en ons het allemaal een story daarvan, een vriendin of een sister of een ma, wat sê hulle het een engel gesien of beleef in een hospitaal en een siekte, die Here het ingegryp en hulle lewe aangeraak. Maar as ons daai woord vir heiligheid gebruik om die geheel te sien, dan sal ek jou nogal wil uitdaag en sê, jy het raak gesien wat nog die hele tyd daar was. Die skepping soos wat het is in sy rouwheid, sy volheid, die hand van God wat die hele tyd op het lê en daarin werk. Hierdie prentjie van een God wat nou en dan inklim, is die verkeerde prent vir 'n gelowige. Die woord heilig praat van die geheel, die hele tyd. So as God praat van plek, as God ons stuur na 'n plek toe, Matteus 28, as God vir ons sê bly op 'n plek, Jeremia, dan praat hy nie net oor plek van bly of gaan nie, dan sal iets dieper wat gaan, want die hele tyd speel het in die geheel af van die ewige koninkryk, die koninkryk van God. En daarom is hierdie huis, hierdie lewe op aarde, is altyd tydelik. Daai beeld wat ek vroeër gesê het, dink aan God as die groot hierder wat vir jou die sleutels kom gee het, en gesê het, my kind, hier is die huissleutels. Dis 'n wonderlike huis, dis groen, en dis blou, en daar's diere, en visse, en watervalle, daar is pizza, en spaghetti, en lekker wyn, of whisky, wou trouw nie van whisky nie, maar vir die skotte onder julle, die Here sê, hierdie skepping is mooi, en is goed, en ek gee vir jou die sleutels. En weet jy wat ek eendag vir jou gaan vra, as jy by my poorte aankom? Wat het jy gedoen met die huis wat ek vir jou gegee, die plek waar ek jou gesit het, my kind? Hoe lyk die tuin? Het jy my tuin bewerk en bewonder?
En ek hoop julle hoor die metafoor die tuin praat ons nou dan oor die hele skepping, want die tuin van die Here is groot en wyd en beautiful. En die Here vir jou sê, hoe lyk die huis wat ek vir jou gegee het en die lewe wat ek vir jou gemaak het? Het jy hom beter gemaak? Het jy bietjie die dakke reg gemaak en het jy bietjie in jou lewe en die mense wat stikkend was, het jy hulle gehelp heel word? Het jy gehelp daarso waar mense swaar gekry het? Het jy dit bietjie makliker gemaak? Wat het jy gedoen met hierdie kans en hierdie lewe wat ek vir jou gegee het, my kind? Gee maar vir my die huis se sleutel. Dankie vir jou moeite. Dit is nie vir julle prachtige beeld van God wat vir ons sê, maar dit is hoekom hy vir die volk kan sê, hoor jy, in 3 generaties gaan dinge anders wees, maar weet julle wat, vir julle nou is dit ook anders, want Jerusalem was nie die paradijs nie. Die paradijs wacht vir julle. Eendag gaan ek die sleutels by jou ook omhaal, gaan ek jou uitnooi vir 'n lekker koppie koffie, of 'n glas wyn, gaan saam met jou sit en praat oor wat het jy gemaak met dit wat ek vir jou gegee het. Dit is die eerste beeld dat ons in Genesis kry, die Here wat ons eienaarskap oor die aarde gee, woon en bewerk dit. Die Here wat ons aanstel en sê, hier is een pos, maar julle, dit is een tydelike pos. Dit is altyd een tydelike pos. Bring ons terug hier so by Jerusalem. Daar is net 2 plekke in die Bybel wat Jesus huil. Een keer huil hy oor sy vriend, sy goeie vriend Lazarus, wat dood is. Vreemde story, want net daarna wek hom op uit die doodheid. Maar dan huil Jesus oor Jerusalem. Hy huil oor 'n plek. Was jy al so lief vir 'n plek, dat jy gehuil het om te sien hoe dit agteruit gaan? Was jou hart al geroer daardeur? Het jy gekom in jou ou dorpie waar jy groot geword het? Of die huis waar jy gebly het en verbygery, en jou hart was seer, want jy het gesien hoe dit agteruit gegaan het? As jy daai verstaan, en jy het al op daai gevoel ingespeel, dan verstaan jy 'n Christus, 'n Messias wat huil oor 'n stad. En wat doen hy? Hy gaan in daai stad in, en hy gaan help om het reg te maak, deur sy lewe te gee aan die kruis. Dalk is dit waar die heelwoord van ons land begin. Dalk as Afrikaners, as Suid-Afrikaners, kan ons begin deur anders te dink oor ons plek. Kan ons begin deur die geheel van God te sien en God se hand te sien die hele tyd in hierdie land en in ons lewens. En dalk as ons dit doen, as ons begin kyk na hierdie land en hierdie geskenk en die huis en die omgewing waar jy bly as heilig, God wat gemeng is daarmee, bloed en wyn en menswees, liggaam en vlees en gees, alles in een gesit. Here God wat deur ons en in ons werk. As jy dit so sien, miskien dan kan ons terug gaan vanaand in die woorde van Jeremia ernstig vat. Daar waar ons is, bly daar. Daar wat ons doen, maak die plek beter. En weet julle wat die Here sê vir ons, maar my belofte is, dinge gaan nog verander. Dalk nie vir jou nie, dalk nie vir jou kinders nie, maar ek stap 'n pad met julle want ek is getrou. Ek weet wat ek vir jou in gedagte het, nê? Ek weet wat ek vir jou beplan, goeie dinge, voorspoed en nie teëspoed. Ek wil vir jou 'n toekoms gee, 'n verwagting. So gemeente van Tygerpoort, mag jy met hierdie diep, wonderlike wete uitgaan vanaand. Mag jy weet dat daar waar jy bly, die Here het jou daar gesit. Mag jy die prentjie in jou kop, hierdie beeld van 'n huurder wat vir jou sê, hier is die sleutels. Weet jy wat, jy bly verniet. Dis genade, nê? Jy bly verniet hier. En die enigste vraag wat ek jou eendag gaan vra is, wat het jy gedoen met die geskenk van die lewe wat ek jou gegee het? Gemeente van Tygerpoort, mag jy hierdie geskenk, hierdie belofte, hierdie seëning van die Here ernstig opneem. Mag jy teruggaan met moed en geloof in jou harte. En mag jy die verskil gaan wees wat hierdie land so brood nodig het op hierdie stadium. En mag ons saam hande vat in hierdie reis met ander gemeentes, ander kerke, ander tradisies. En kan ons gaan heel maak, kan ons die huis beter gaan los as wat ons hom gekry het. Ek nooi julle uit op hierdie reis en weet dat die Here ons gaan seën op hierdie reis. En so sien die Drie-enige God ons. Vader, Seun en Heilige Gees. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Van nou af en tot in ewigheid. Amen.